Vertrou jy die Here vir 'n deurbraak? Want ek wil net vir jou sê dat die Here gaan vir jou deurkom. Voordat ek hierdie getuienis deel, deel gou vinnig hierdie met julle vriende en hou gou vinnig van hierdie video. So 'n paar jaar terug, toe dit regtig swak gegaan het en sleg gegaan het finansiëel met ons. Dit was regtig op so 'n punt gewees dat ons nie huur kon betaal nie. Dit was net baie sleg en ons het 'n verhouding met die Here gehad. Ons het toe na die Here toe gegaan en gesê, Here, maar U sê dan U kyk na die voeltjies en na alles en hoekom kyk U dan nie na ons nie? Die Here sê vir ons, my kinders, binne 2 weke gaan ek vir julle bless. Weet julle nê, ons was agter met die huur en al sulke goeders, ons het gewonder hoe gaan ons deurkom die maand en so, maar ons het geweet die Here het gesê 2 weke. Toe die verhuurder na ons toe kom sê ons sal binne 2 weke betaal en ek wil vir julle sê die Here het tot op die letter, op die dag, op die tyd het hy vir ons gesê hoe hy gaan deurkom. Maar ons moes sensitief geraak het en gefokus het op sy tyd en op sy instruksie in 2 weke. Toe kon daar vrede in ons kom en ons kan weet dat die Here in 2 weke terugkom. Julle sal my nie glo nie, binne 2 weke op daai spesifieke dag betaal iemand R18,000 in die rekening in. En dit het net my geloof so versterk en ek wil vir jou sê dat die Here se tyd is amazing. Alles is net perfek in lyn met wat hy doen, maar ek wil ook vir jou sê dat soos die Here kan 'n dag laat stil staan of hy kan tyd vervroeg. So ek wil vir jou vra om jou gebedsversoekie onder neer te sit en dan bid ons vir jou en ons bid dat die Here regtig waar net die tyd sal vervroeg en verkort sal vir jou, dat die Here nou sal deurkom vir jou. Ons het 'n span wat vir julle sal bid. So sit dit net hier onder in die kommentaarafdeling en dan bid ons vir julle hierdie week. En dan deel net julle getuienisse ook asseblief, en dit is belangrik om eer aan die Here te gee. Maar fokus op julle profetiese woorde. Fokus. 2 Petrus 1 vers 19 tot 21 sê dat 'n profetiese woord is soos 'n lig in 'n donker tonnel tot die môrester in jou hart opkom. So dit bring regtig vir jou vrede en dit bring ook vir jou beplanning wat die Here volgende wil doen. Bless julle.